fail to find out what the question is. Because quite frankly, I thought that he wanted me to answer a question. And I would ask him some interesting question myself. What did he do when the apartheid regime was slaughtering our people? That is the question I would ask, because as I check, he is white, and being white means that he is one of those who supported the apartheid regime. Hartlike goeiemiddag en baie welkom luisteraars en kykers. Ek glo en vertrou dat dit goed gaan met u almal nog onder omstandighede. Ja, kykers en luisteraars, ons beleef baie turbulente tye, tye wat baie onvoorspelbaar kan ontwikkel of baie, ek dink dalk meer voorspelbaar kan ontwikkel. As 'n mens net die tendens dophou, kan 'n mens 'n baie akkurate projeksie begin maak, maar nie in terme van tyd noodwendig so akkuraat nie. Want dinge is besig om vinnig om ons te verander, en as ek sê om ons, is dit nie net in Suid-Afrika nie, maar ook in die wêreld. Jy het nou net 'n stukkie video gekyk van ons eie president van Suid-Afrika, wat eintlik maar dieselfde woorde van haat uiter teenoor 'n wit man as sulks. En dit is die gevaar, en die gevaar wat ek met u wil deel in hierdie video is 'n groot bekommernis vir my, en dit is die tendens wat ons besig is om te sien. Nou, hierdie tendens het begin, kom ons sê, spoed kry. Dis maar 'n tendens wat al die jare daar is, en die eeue heen daar is, maar so deur op sekere tye in die eeue, dan kry dit 'n momentum. En dit is dan wanneer daar revolusies en oorloë dan nou in die wêreld en in lande uitbreek, is wanneer 'n tendens dan nou, noem dit maar uitermate momentum kry, spoed kry, as ons die eenvoudige woord kan gebruik. Nou wat ons in die laaste 2 jaar gesien het, einde van 2014 af, en ek gaan nie baie herhaal nie, maar wat ons gesien het van 2014 af toe, die Weste, noem dit maar, die staatsgreep in Oekraïne toegepas het, en 'n verkose president deur 'n staatsgreep vervang het, deur daardie tyd Poroshenko, wat 'n pro-westerse leier was, en natuurlik dan nou opgevolg is deur Zelensky. En daar het noem dit maar, die eskalasie begin van, amper kan ons sê, die haat, wil ek dit bykans beskryf, van die ooste teen die weste. Ons sal sien, veral in die afgelope 2 jaar, waar president Putin, wat 'n baie kalm leier is, 'n baie beredeneerde leier is, self gereeld die beskrywing gebruik van die weste, the west. Die weste doen dit, die weste doen dat. En ons gaan nie nou ingaan of is hy verkeerd of is hy reg, of hoe verkeerd of hoe reg is hy nie. Hy definitief het hy meriete om die weste van sekere dinge, want ja, kom ons gaan nie in op dit nie, want dit is nie die doel van hierdie video nie. Maar dit is wat ons sien. En nou het dit so ontwikkel in hierdie 2 jaar, dat letterlik is die ooste besig, en dan die voorloper, noem dit maar die een wat die toon aangee, is Rusland. En interessant dat dit word in Esegiel vir ons net so beskryf. Hy sê in Esegiel 38, sê hy, Ros, wie is jy vir hulle leidsman? Gaan lees dit asseblief. Ons sien hierdie dinge reg voor ons oë, hierdie profeseë in vervulling gaan. En Rusland is die leidsman dan nou van hierdie hele toestand, en natuurlik dan die Weste, Amerika uit die aard van die saak, omdat hy die grootste en magtigste in die Weste is. En ons weet nou nie meer of dit in die wêreld is nie, dit sal ons nou maar eersdaags of dalk nie meer oor so lank sien hoe dinge uitspeel nie. Maar Amerika, Europa en Verenigde Koninkryk, noem dit maar hoofsaaklik verteenwoordigend dan van die Weste. En hierdie eskalasie van haat tussen die ooste en weste, en die ooste begin beskryf die Weste. En dan in Afrika wat dan deel, want nou is hier 'n stryd om te kyk
Wie kan watter bondgenote vir homself inpalm of aan sy kant kry? En dis hoe so 'n ding ontwikkel, en dit is hoe 'n oorlog ontwikkel. Dis hoe die derde wêreldoorlog sal ontwikkel, is so, wat ook verskriklik mooi in Esegiel en in Jeremia 30 en 31 perfek akkuraat vir ons beskryf word. As 'n mens dit gaan lees, en jy kyk wat jy voor jou oë vandag sien, dan sien jy wel, dit is so geprofeteer. Groot tye wat ons inleef, kykers en luisteraars, maar so sien ons dan ook in Afrika, sien ons hoeveel lande, ek sal 'n fotootjie vir u plaas, hoeveel lande reeds met Rusland 'n militêre ooreenkoms aangegaan het. Dan sal u sien hoe rooi is die kaart ingekleur. Soveel lande in Afrika het reeds 'n ooreenkoms dan nou met Rusland, waarvan Suid-Afrika nog nie rooi ingekleur is nie, maar ons sien duidelik in die afgelope enkele maande of weke se uitsprake en die betrokkenheid van Suid-Afrika ook by die beraad of die konferensie of die groot byeenkoms wat hulle in Sint Petersburg gehad het, die Russe met Afrika leiers. Ons weet Ramaphosa was ook daar, die president. En dan ook Malema se uitlatings van 'n week en 'n half gelede, min of meer. En dan aansluitend die videoetjie wat ons nou gespeel het, wat vir ons sê hoe Ramaphosa dan ook oor hierdie saak voel. En dit is dan vir ons ook, ons het nou al 'n video gemaak en baie mense het gesels en gepraat oor Victoria Nuland wat ons besoek het. So hier's nou hierdie stryd in Suid-Afrika tussen dan nou Rusland en die Oosblok en dan nou die Weste aan die ander kant. Dis hoekom Victoria Nuland. So hier's hierdie magstryd, die gevaar wat ons hier sien. Of ek wil eintlik sê nie die gevaar is die feit dat die haat nie net meer tot 'n land, noem dit maar geïsoleer is nie. In die verlede was dit 'n Afrika land wat nou maar net se haat ontplof en dan gebeur daar iets en dan vlug die mense oor die grense of wat ook al die geval is en dan het dit weer gestabiliseer want die wêreld om daai land was stabiel. Wat ons hier begin sien is dat hier 'n mode ontwikkel, 'n mode van haat teenoor die westerling. En ek sê weer, sekerlik met baie rede, as 'n mens luister na hulle uitsprake, as jy kyk hoe Putin uitgelok was die afgelope vanaf 2014, ons praat van 6, 7, 8, amper 9 jaar, uitgelok was. Selfs voor dit, van 2006 af het hy al vir die Weste gewaarsku en gesê, hou op om ooswaarts uit te brei. En daar is geen ag daarop gegee nie. So, definitief het ons nou by daai punt gekom waar die kortsluiting dan nou gaan plaasvind. Maar die gevaar van hierdie kortsluiting is, dis nie meer tot 'n land geïsoleer nie. Dis nou 'n mode. So in 'n land is dit nou mode, so Suid-Afrika se goeie voorbeeld, om of saam met die Russe te stem, saam met die Ooste en te sê, julle Weste, en u moet onthou, kykers en luisteraars, dat al is u en ek nie 'n globalis nie, en ons is nie, en ek was nog nooit in my lewe nie, ek het nog geen anderskleurige in my lewe ingedoen of te nagekom nie, inteendeel, ek kan baie ander voorbeelde noem van hoe goed 'n mens was en is, nog steeds. Maar ek en u lyk soos daai westerling. Ons lyk soos daai Weste wat nou gehaat begin raak, gehate word deur die Ooste, deur die Oosterling en dan daarmee saam 'n groot deel van Afrika. Eintlik sekerlik die hele Afrika, maar kom ons sê dan die grootste deel, 'n hoë persentasie van Afrika. Wat ons nou in die videoetjie gesien het, wat ons eie president nou sê, wat ons voormalige president Jacob Zuma gesing het, Bring Me My Machine Gun, dit was alles opbouend, maar toe Zuma president was dit nog nie mode gewees in die wêreld nie. Dit was nog op 'n vroeë stadium, en jy het die optogte gesien, en jy het die ontevredenheid gesien, en so meer, maar nou, die tyd nou is 'n baie gevaarliker en 'n tyd as gevolg van die baie anders wat dit nou raak. Nou word dit gepromoveer deur sterk magte, soos Rusland, soos China, soos Indië in 'n mindere mate, maar ook by geleentheid, het hulle minister van buitelandse sake, het hy ook gesê,
Luister, die Weste se tyd van om die wêreld te manipuleer is verby. Klaar. So Weste. Nou, u en ek hier in Suid-Afrika, waar die huidige president sê, hy hou nie van ons nie. Waar een van die oppositiepartye sê, kill the boer, kill the farmer. In hierdie land is dit nou, lyk ek en u, soos daai Weste, waarna hierdie, kom ons noem dit 'n konglomerasie, 'n samestelling van baie volke, ek meen net die aansoeke nou om BRICS 'n deel van te raak is 23, nou onlangs, eergister, en dan praat hulle van in die 60, wat nog verder ook belangstel, en die gevaar is, daar word openlik, met rede of sonder rede, ons gaan nie nou op die redes in nie, maar daar word openlik, wil ek amper sê, vuur gespoeg, haat gespreek, venyn gespreek, teen die Weste. En in Afrika is dit 'n baie gevaarlike wêreldwyd, maar dan ook dan nou in Suid-Afrika, want nou is dit mode. Nou is dit 'n inding om te sê, luister, julle kolonialiste gaan terug Europa toe. Julle, dit gaan opnuut sien ons hoe die president in die parlement sê, jy's wit, dit sê vir my, jy's deel van die apartheidsregering, jy's deel van die wat my mense in massas vermoor het, wat ek nie weet waar hulle is, die massas wat so vermoor is nie, ek weet nie van dit nie, hoe dit ook al sy, dit is die beeld en die prentjie, wat in hierdie land nou, nie net meer geïsoleer nie, maar deel vorm van 'n groter momentum, en 'n groter alliansie, wêreldwyd. Nie net 'n lyntjie eers wat nou saam met die ANC die westerling in Suid-Afrika haat nie, nee, dis nou 'n groter front van volke en lande, waarvan lande soos China en Rusland, China maak gereeld die uitlatings van die tyd dat die Weste manipuleer en die wêreld drein van hulpbronne en daardie beskuldigings, so ons praat hier, en dit is 'n baie gevaarlike punt, kykers en luisteraars, dit bring ons by 'n punt van finaliteit, wat nou baie vinnig nader kruip. En ja, Vrydag en die naweek is ons weer volstoom aan die werk by Suidlanders. Ons is besig met ons Foxtrot gebiedsberaad. Dit is die gebied waarheen ons sien nou hoe daar 'n bietjie geweld is met die taksies in Kaapstad, maar jy moet baie mooi verstaan, wanneer die land in anargie verval, wanneer die land wet en orde totaal nie meer bestaan nie, wanneer die staat 'n mislukte regering geword het en eintlik uitmekaar uitspat, weens enkele van die redes wat ek nou genoem het, dan gaan daai taxi geweld soos 'n filletjie lyk teenoor hoe dit dan sal lyk in 'n stad soos Kaapstad met Khayelitsha, waar daar nou in die Spar en in Checkers en Shoprite en nêrens meer kos te kry is nie, beskikbaar is nie. En daarom het ons die naweek 'n gebiedsberaad wat beslaan uit 'n gebied, 'n groot gebied, en ek verduidelik altyd so vinnig maar net, en dit is dat as u 'n Kaapenaar is, en u is in die noordelike Wes-Kaap provinsie, of u is in die sentraal Wes-Kaap provinsie, of u is in die oostelike Wes-Kaap provinsie, dan gaan u, wanneer u wil ontruim, wanneer hierdie dinge 100voudig eskaleer, wat al hoe sterker en vinniger 'n moontlikheid raak, dan gaan u saam met u provinsiale leiers, saam met u leiers, maak seker u skakel in op grondvlak, by u streeksleiers, by u provinsiale leiers. Die tyd is besig om uit te loop, kykers en luisteraars, die tyd is besig om uit te loop. Maak seker u is ingeskakel, u hoef nie aan te sluit, of 'n betalende lid te word nie, dit is nie waaroor dit gaan nie. Het gaan hier oor u lewens, dis waaroor dit hier gaan. Dit het nog altyd oor u lewens gegaan vir 23 jaar en dit het nog nooit verander nie. En die naweek het ons weer en is ons besig met 'n gebiedsberaad waar ons hierdie 3 hoofrigtings uit die Kaap uit, Noord, Sentraal en reg Oos se ontruiming
dan nou saamvat, al die lostoue by mekaar sit, ons gebiedsleier dan nou kommunikeer met ons hoofkantoor, met ons statiese hoofkantore, of dan ook ons mobiele hoofkantoor of kantore. So het ons 2 weke gelede, weet jy, het ek vinnig genoem in 'n vorige opname, het ons die Delta gebiedsberaad gehad, ook goed afgeloop. Inteendeel, ons het so gegroei dat ons, of dit het so ontwikkel, kom ek gesê eerder, dit het so ontwikkel dat ons nog 'n gebied moes byvoeg by die hele Suidlander, noem dit maar masjinerie. So ja, aangenaam om dit met u te deel, maar ek beveel u ten sterkste aan en ek sê weer vir u. Ek sê nie vir u word 'n betaalde lid van Suidlanders nie. Ek sê vir u, skakel in, sluit aan by Suidlanders op grondvlak, of dan by enige ander organisasie. U kan maar net die vrae vra, en as hulle u ten ruste stel, dit pla my nie, het nog nooit vir my gegaan daaroor nie, nog nooit nie. So, vir my gegaan oor 'n roeping, en 'n roeping wat ek sal doen, tot die Vader vir my sê, om terug te staan. Wat ek nou onlangs baie sterk oor gebid het, en my antwoord gekry het, dit is nog nie tyd vir my, om terug te staan nie. Ek het nog werk om te doen, en ek sal werk en doen, tot die Vader vir my sê, nou kan jy gaan rus, nou kan jy op verlof gaan, of wat ook al die geval mag wees. Kykers en luisteraars, ons is op 'n baie gevaarlike punt in Suid-Afrika, wêreldwyd, maar in Suid-Afrika. Wanneer iemand kielde boor, en ek wil nie op dit hamer, asof ek vrees wil aanjag nie, maar enige inligtingsou, wat bietjie inligting opleiding gehad het in sy weermagsdaan, ek was ook 'n rukkie staande mag, en genoeg opleiding gehad, om vir u te kan sê, dat wanneer 100.000 mense 'n lied van haat sing, saam sing, met die passie en die energie, wanneer die voorganger sing en hy sê papa, dan papa hulle saam. Dit is 'n baie gevaarlike punt waar Suid-Afrika gekom het. En wat daai punt nou nog gevaarliker maak, en ek gaan nie alles herhaal nie, is dat dit nou in die mode is vir Afrika, vir die Ooste, om hatend op te tree. En ons weet 'n Afrikaan se haat optrede gaan gepaard met liederlike geweld. Ons sien dit in die plaasmoorde. So ek sê hierdie dinge vir u uit besorgdheid uit, en sluit aan, raak deel, skakel in op grondvlak, maak seker u kontak die provinsiale leiers, streeksleiers van Suidlanders, hulle nommers en name is op die webtuiste en oral beskikbaar. Maak seker, dit is so klein bietjie moeite om te doen, een oproep te maak, een dag te sê, ek het 'n afspraak, ek ry na jou toe, want so 'n leier kan nie na almal toe ry nie. Dis 'n geweldige onkoste. U kan mos vir u self dink, vir u is dit net 1 keer se ry, of 2 keer se ry. En raak deel, raak betrokke, want hoe sterker u, saam met u, Suidlander vriende en vriendinne, en spangenote, hoe meer u is, hoe sterker u is, hoe beter u georganiseerd is dit net vir u self tot voordeel. Alle sterkte, alle seën, tot 'n volgende keer, ons praat weer. Dankie, totsiens. A video emerged this week of a South African political leader at a huge rally calling for the murder of white South Africans, the Boers, descendants of Dutch settlers. Take a look. Kiti, kiti, kitima, Sipram Konto, Alliance, shoot to kill, Hamaza, kill the poor, the farmer, kill the poor, the farmer, brr, pa, brr, pa. Attention. That wasn't a clip from Glastonbury. That man is Julius Malema, leader of the left-wing Economic Freedom Fighters, the third largest party in South Africa, but growing in popularity and likely to be kingmakers at the next election. Elon Musk, who's from South Africa, spoke out accusing Malema of calling for white genocide, but the response from the media has been silence. Can you imagine The Guardian ignoring a white politician calling for black people to be killed? Or worse than silence, the New York Times interviewed Bongani Kalunga, an academic at the University of Johannesburg, who said that the phrase "kill the Boer" is not meant to promote violence.
It was a call to mobilise against an oppressive system, Mr Kalunga said. Except genocide against white South Africans is real. Following Malima's incendiary speech, it was revealed that a 79-year-old white farmer had been killed and his wife savagely beaten. But it's not just white South Africans who will suffer. Zimbabwe is next door and shows where this violent rhetoric can lead. In 1980, the left-wing politician Robert Mugabe took control of a Zimbabwe recently freed from British rule. Zimbabwe should have been a shining African success story. Good infrastructure, fertile soil and well-run farms meant it was the breadbasket of Africa, with a strong economy thanks to its exports of maize, cotton, beef, tobacco, sugarcane and roses, the flowers, not the sweets. For a while, everything was fine, but faltering support led Mugabe to pursue racially divisive politics, whipping up hate against white farmers, just like Julius Malema is doing now in South Africa. Mugabe said, if white settlers just took the land from us without paying for it, we can just take it from them without paying for it. The thing is, most farmers had bought their farms after independence, so the titles to the land weren't issued by evil colonial Brits who had stolen the land, but by Mugabe's own government. It didn't matter. The rule of law was out of the window. Mugabe's armed militia, many of them veterans from Zimbabwe's civil war, killed and terrorised white farmers and seized their land. Of the 4,000 commercial farms in Zimbabwe, all but 500 were seized. And instead of being given to the people, as Mugabe had promised, they were divvied up between Mugabe's family, political cronies and military men. They turned out to be terrible farmers. Crops died in the field, production collapsed. They killed the cattle for food and ate the seeds for the next year's crop. Farm equipment was sold for scrap metal. If you think we've got it bad, Zimbabwenomics was something else. Inflation hit 79.6 billion% month on month. Good luck for anybody with a tracker mortgage. People starved, and a country that used to export millions of tons of food became dependent on charity. Killing white people turned out to be bad for black people too. It looks like South Africa could be heading in the same direction. Inequality is worse than under apartheid. Unemployment is at a staggering 33%. The poor governance and corruption that plague other parts of Africa are now rampant in South Africa. The ruling party, the ANC, the party of Nelson Mandela, is tearing itself apart as its support crumbles. With soaring food prices, power cuts and violent crime, the country is a fertile ground for a vicious demagogue like Julius Malema to bring about white genocide and reduce his country to dust and bones.